stuur of 'n telefoon oproep en vir hulle vra kan ons nie binne die gebou of op hulle parkeerterrein parkeer nie. Dit is belangrik, die evaluering van die besluit, want indien ons dit nie doen nie, en ons kom miskien die volgende keer weer, dis reg, dan sal ons weer daar dieselfde probleem met weer die motor voor die boom en ons kan nie boom boom nie. Absoluut, ons mag nie. Nee, dus ek hoop daar die voorbeeld wat ons gebruik het, sal julle help met daar die 8 stappe en die toepassing daarvan, nie net in jou dagelikse lewe nie, maar ook in elke besigheid wat te doen het met probleme. Goed. Dankie daarvoor, juffrou. Ek sien dat nog heel wat leerders en skole ingeskakel. Veritas is ingeskakel. Hulle sê hulle met juffrou Bredenkamp geniet die sessie en dan Willeerstorp met meneer Jansen is ingeskakel en dan weer in Stafelsig Hoërskool. Juffrou Woudjes en haar spannetjie is ook ingeskakel. Ons sê baie dankie aan julle, né? Laat weet gerus indien u by jou skool is wat ook ingeskakel is. Ons SMS nommer is 31498. 31498. Juffrou, die volgende gedeelte het te doen met die probleemoplossingstegnieke. Nou daar is verskillende tegnieke. Ek wonder of ons gou deur daardie tegnieke kan gaan. Hierdie tegnieke, juffrou, was gedoen in graad 10. Maar nou, juffrou, is dit Afrikaanse skyfie wat ons hier so het? Het dit te doen met musiek? Wat gaan nie aan? Meneer Momberg, dit is alles behalwe musiek. Nee, maar ek sien dan as een bekende sy naam daar, die veldskoen mannetjie. Ja, David Kramer, meneer, ek dink met, as ons so'n ruimpie vir ons gaan, sinnetjie gaan bou, ruimpie maak, om die oplossingstechnieke, dit kan help dat hulle het so'n bietjie makkeliker kan onthou. Is dit om hulle te help, om hierdie technieke? Nee, maar dan sal dit seker vir my ook help. Ja. Want in my ouderdom kan ek nou nie al hierdie technieke onthou nie. Sinnetjie is makkeliker om te onthou as al hierdie technieke. Maar u sê nou, as ek nou daardie sinnetjie onthou, dan kan ek eindelijk die eerste letter van elke woord, dit, kan ek nou gebruik om my een bykie een leidraad te gee van wat die techniek mee begin. Dit is dit so? Is doodreg, meneer. Maar dit is een oulike manier, juffrou, om hierdie technieke te onthou. Het jy miskien ander ruimpies? Ons het die eniekie daar vir die probleem oplossing hoor. Ja, het jy dit ook? Ja. Ek wonder of jy dit met ons gou wil deel. As ons kyk na die, die leerders moet net onderskei, ons praat hier van David Kramer, droom baie nachte langs sy geliefde, dit het te doen met die oplossingstegnieke. Maar as ons kyk na die oplossingsstappe, kyk ons na identifiseer, die idees, elke keer in my e-boek. Identificeer, kom ons gau, ons kyk gau of dit vir ons kan help met daar die stappe, nie? U sê, identificeer, die idees, elke keer in my e-boek. Ok, so ek moet eerst kyk of daar 8 is, nie? Dis reg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lieflik. Goed. Identificeer. Dit bly identificeer. Die. Definieer. Weer eens identificeer. Ok, maar dis moest identificeer die probleem. Dis die probleem, dis correct, meneer. Definieer die probleem. Definieer die probleem. Identificeer die oplossings. Evalueer die oplossings. Evalueer, of die alternatieve, nie? Alternatieve, dis correct, meneer. Identificeer die alternatieve. Evalueer die alternatieve. Ah, kies die beste een. Kies die beste een, dis correct. Kies die beste een. Dis het wat reg. Implementeer die keuse. Dis reg. Moniteer. En dan evalueer jou plan of jou opsie. Juffrou, dit is baie, baie oulik. Leerders, ek hoop daar die 8 woorde wat een sinnetjie maak, sal julle help om hier die, juffrou, u sê, dit is die stappe, nie? Dit is die oplossingsstappe. Dit is die stappe. Maar nou het ons te doen met die oplossingstechnieke. En u sê, David Kramer droom baie nachte lang sy geliefde. Dis correct, meneer. Dis ek die tyd wanneer hy nou daar die liekies. Die prachtige liekies van hom skryf. Wat skryf as hy langs sy geliefdes droom? Ja, dink nie meneer hoe kreatief is hy. Nee, absoluut, absoluut. Kom ons kyk gou leerders of dit vir julle sal help.
David Kramme, die is natuurlijk voor wat de techniek, mevrouw? Dit is die Delphi techniek, graad 12. Die Delphi techniek. Kasper. Dit is die krachtveld analyse. Die is vir die? Dunkskrim. Die? Vir breinkaarte. En? Vir nominale groeptechniek. L. Lee stoeltechniek. S. Skimper. En dan G. Gedwonge combinatie. My magtig, dit is nogal oulik. Leder so, David Kramme droom baie nachte langs sy geliefde. Dit is daar die 7 oplossingstechnieke. Die is vir, ek het amper gesê, die is vir David. Die is, nee, onthou, jy mag nie David skryf in die examen nie, nee. So die is vir die Delphi. K is vir die krachtveldanalyse. Die is vir die Dunkskrim. B is vir die breinkaart. N is vir die nominale nachte. L is vir die leestoeltechniek. S is vir skempe. En dan G is nie vir sy geliefdes nie, maar vir die gedwonge kombinasies. Jebro, baie dankie vir daar die makkelijke manier om daar die technieke te ontdek. Jebro, as ons gewoon net vluchtig kyk na die eerste techniek, nou leders, as gevolg van een beperking van tyd, sal ons nie dier al hier die technieke kan hardloop nie, maar daar die paar wat ons met julle gaan deel, ons gaan dit sorgvuldig doen saam met julle. Jebro, TSM, techniek, wanneer word dit gebruik? Goed, graad 12, as ons kyk na die Delphi techniek. Delphi techniek word gebruik om groot probleme op te los, waar daar nog nie voorheen sulke oplossings gebruik is nie. Ok, so dit is splinter nieuwe oplossings vir probleme wat ondervind word. Dis korrek, meneer. Ok. Regie vir, eerstens sê hulle, 'n paneel van anonieme kundiges. Nou, kundiges is mense met kennis en ervaring word uitgenooi. Juffrou, eerstens, 'n paneel, wat is dit? Die paneel gaan en sê, dit is een groep mense. Is een groep mense, 'n paneel is een groep mense, nie? Nou sê hulle, 'n paneel van anonieme kundiges. Anonieme, wat beteken dit, juffrou? Dit wil sê, anonieme, dit is mense wat glad nie mekaar ken nie. Kundig op hulle gebied, maar hulle ken nie mekaar nie. Okay. Recht, so hulle ken nie mekaar nie, hulle weet nie wie mekaar is, hulle weet nie wie kry die vraaluister. Nee. Ok, so dis die een, hulle word gekies. Tweedens, juffrou, wat gebeur? Goed, dan word daar die vraaluister versprei. Aan daar die kundiges. Aan daar die kundiges. Aan daar die, kan ek het herperificeer, die anonieme kundiges word het versprei. Nou daar die vraaluister, juffrou, het natuurlijk daar die probleme vraag wat betrekking het met daar die probleem. Met die probleem, ja. Ok. Tweedens, derdens. Dan graad 12, dan kyk ons na as die vraaluister aan hierdie anonieme mense versprei word, dan word daar terugvoering verslag met die tweede stel vraag word ook aan die paneellede gestuur. Juffrou, net voordat hulle daarby daar die stap kom, ek sien hier by stap nummer 3, die anonieme vraaluister word daar opgesom. So daar die paneel van kundiges, hulle stuur dan hulle antwoorde of hulle respons terug. Dis reg. En dit word dan opgesom. Dis korrek. En dan word stap nummer 4 plaasvind. So wat gebeur daar? By stap nummer 4, jammer. So stap nummer 4 is waar hulle dan die terugvoering verslag met die tweede stel vraag aan die paneellede weer stuur. So nou kry die paneellede 'n tweede stel van vraag. Dis korrek. Omdat daar die probleem was nie opgelos met daar die eerste stel vraag nie. Nou leders, indien julle nou net hier die 4 punte kan onthou, net hier die 4, dan is julle verseker van 8 punte. So probeer ten minste maar die 4 te onthou. Natuurlijk is dit nie almal al die feite wat onder die Delphi techniek onthou moet word nie. Daar is nog ander, maar as jy net hierdie 4 kan onthou, dan is daar 8 punte in die bank vir jou. Juffrou, net vir daar die leders wat graag 12 punte wil hê, in steede van 8, wat sal die volgende stap wees nadat die tweede verslag van vraag aan die paneel gestuur is? Goed, verskoon toe. Graad 12 vir diegene wat nou nie tevrede is met hulle, wat bykie meer punte wil hê, is die volgende stap. Nou met die paneellede, moet daar die terugvoer versla, moet hulle lees. Ja, ek denk, dit is belangrijk, nie, juffrou, as jy een verslag kry, om dit te lees, en dit nie net in jou laai te bere nie. Absoluut, absoluut. Goed, graad 12, so, hulle, die paneellede lees die terugvoering verslag,
en dan panelede mag besluit om hulle oorspronkelijke besluit te verander. Hulle kan dan ook met de tweede stel vraag, kan hulle ook voltooi en dan die finale oplossing, jammer nie oplossing nie, opsomming en terugvoering verslag word dan opgestel. En die idee is om deur die methode consensus te bereik op, om op die ou einde van die dag die beste oplossing te vind. Liefelijk jy vraag, so indien hulle nou na die tweede geval van verhaal wat hulle gestuur het, nie consensus bereik het nie, dan gaan dit natuurlijk na derde stel van vraag. Een derde stel van vraag, ja. En dan weer eens kan die paneel hulle antwoorde verander. Verander. En dan word daar weer een verslag opgesteld, totdat hulle uiteindelijk consensus bereik. Dis reg. Dis heel wat eenvoudig, nee? Absoluut kringloop om dan die regte besluit te kan neem. En dit is een oplossingsprobleem techniek. Die Delphi techniek. Juffrou, die tweede een. Die kragveldanalyse, daar die mannetjie wat daar in die rechterkant is, is hy Kurt Lewin? Dit is meneer, dit is korrek, dit is Kurt Lewin en hy is die persoon wat hier die analyse, kan ek het so stel, ontwikkel het. Ontwikkel het. En so om dan verandering in ene organisatie aan te bring. Ja, ek dink dis die leders die onthou, by die Delphi techniek was die sleutelwoord daar, hulle soek vir oplossings van groot probleme, en die oplossings bestaan nie. Dis reg. So hulle moet nieuwe oplossings kry. Dis korrek. Groot probleme, dis nie van, ek het nou nie sak geld nie. Dis reg. Hoe kan ek daar die probleem oplos nie? Dis reg. Dis groot probleme. Dis reg. En dan kry hulle, daar is nie oplossings nie, splinter nieuwe oplossings. Hier by die kragveldanalyse, word dit gebruik om veranderings in een organisatie mee te bring. Nou, veranderings word nie altyd makkelijk door alle mense aanvaar nie. Ek denk, dis die probleem waarmee Lewin gesikkel het, nie? Dis reg, dis reg. So, wat dan gratul wat verder gebeur is, hulle sê, mense bied gewoonlik weerstand, want mense hou nie van verandering nie. En dan gaan ons naar die volgende stap, so die bestuur sal voorstanders wees van verandering, terwyl die werknemers dit sal teenstaan. Maar as ons dink aan een klassieke voorbeeld, die bestuur sal bijvoorbeeld die idee het om nieuwe technologie te gebruik. So, hulle stink het daarmee, want dit sal natuurlijk die productiviteit verhoog, en dan ook die winsgewendheid. Absoluut. Maar die werkers, hulle dink nou, wacht, hang aan. As daar die technologie nou gebruik word, dan is my werk in gedrang. Ja. So, ek gaan alles my vermoë doen, om daar die verandering van technologie teen te staan. En ook nog op datzelfde punt, meneer, dit hang af die ouderdomsvlak van werknemers in die besigheid ook. Dit mag miskien ouer mense wees, en dit is moeilik weer om aan te pas met nuwe technologie. Hulle moet weer vir opleiding gaan. Ja, as jy sê ouwer mense, dan kyk jy so snaaks na my. Is ek een voorbeeld van een ouwer persoon? Nee, definitief nie, meneer. Definitief nie. Dit is so, wat die probleem wat dan te staan kry, waarmee hulle te doen kry in die besigheid, is, as jy nou een groep het wat teen die verandering is, en daar is een groep wat vir die verandering is, dan word hier die twee magte, kanselleer eintlik mekaar uit. En dan vind geen verandering plaas nie. Dis reg. En so, Lewin het dan met die volgende kragveldanalyse voor een dag gekom. Dis net om een klein bietjie context te gee oor waar kom hierdie kragveldanalyse vandaan. Goed. Maar voordat ons daar kom, juffrou, Rensvil en Kuruman Noordkaap, hulle is ingeskakel. Juffrou Wilson van Groendal Sekondair sê sy en haar leders geniet die sessie. Menenburg Hoërskool is hulle sê, hulle geniet ook hierdie aanbieding. Menenburg, ek is baie bly, hulle geniet hierdie aanbieding. Ek sal binnenkort die skool kom besoek. En dan net om uit te vind, wat het hulle geleer oor hierdie sessie. Hoërskool Middelburg, juffrou Foster en haar spannetjie, hulle sê, hulle geniet het, meneer August, met 12A en Blackheath. Eerste Rivier Sekondair is ook ingeskakel. Meneer Swart en sy spannetjie van Oranje Zicht is ook ingeskakel. En hulle sê hulle geniet het sommer baie. Leders, ja, nee, die SMS's kom nou baie vinnig en gauw in.
Baie dankie daarvoor, laat weet gerust waar u ook ingeskakel is, nee? Juffrou, kom ons kyk gou. Hoe werk Lewins kragveldanalise? Goed, graad 12 Lewins kragveldanalise werk as volg. Skryf dan die plan of die voorstel vir die verandering en jy maak vir twee kolomme. Dan skryf jy jou voorstel of jou plan skryf jy in jou middelste kolom van die bladsy neer. Ok, so jy skryf het in die middel. In die middel. Dit is jou plan. Dit is jou plan. Ok, ons gaan nou kyk na voorbeeld, ne? Goed. Dan, die volgende stap is, nou lys jy al die magte teen verandering aan die linkerkantste kolom. Aan die linkerkant, so dit is teen. Dit is teen. Juffrou, daardie magte kan ook wees redes. Redes, absoluut, redes. Nee, ek wonder, hoekom gebruik hulle altyd links vir teen negatief? Ja, is dit so? Interessant. So link is altyd, dit beteken nie nou as jy nou link, een linkerpoot is, dat jy nou negatief is, nee, maar dit is nou net interessant, dat links het altyd een negatieve konnotatie. So al die redes, teen daar die nieuwe plan, word aan die linkerkant geskrywe. Dis reg. En dan jy vrou? En dan die volgende stap, graad 12, dan lys al die magte vir verandering aan die rechterkantse kolom, wat vir die verandering is aan die rechterkant. So dit is allemaal die positiefes en dit is allemaal die negatiefes. Daar sit die al die magte of al die redes. Redes, dit is reg. Nee, dit is so. Dit is basis Lewinse analyse, kragveldanalyse, maar dan gaan dit een stap verder, juffrou, wat is dit? Goed, graad 12, nou gaan dit een stap, nou het ons plan, ons het ons magte aan die linkerkant, wat teen die besluit is aan die linkerkant, en aan die rechterkant het ons die wat vir die verandering is. Nou is het belangrijk, daar moet nou een punt toegeken word, een punt van 1 tot 5 aan elke mag. Aan elke mag, ja, ek denk belangrijk, juffrou, daar die punte van 1 tot 5, diezelfde punt kan vir enige van haar die redes toegekend word. So dit is nie van, elkeen moet 1, 2, 3, 4, 5 wees. Dis reg. So daar kan 2, 2 wees, daar kan 3, 3, daar kan 1, 5 wees. Dis korrekt, meneer. Ok, so jy sê, ons geef elke rede een punt, afhangend van hoe sterk die rede is. Dis korrekt. As dit een goeie rede is, dan is die punt 5. 5, dis reg. As dit een swak rede is, dan is die punt 1. Sal ek sê 1, ja. En dan die vraag? So ons doen dit vir die magte teen, maar ook die magte vir. Ok, so sê dit is 3, natuurlijk, jy moet natuurlijk die redes hier so staan, he? Dis korrek. En dis 4, en dis 2, en dis 5, en dis 2. Goed. Wat gebeur nou, juffrou? Nou, graad 12, as ons die punte toekenning aan albei magte klaar voltooi het, 1 punt, moet ons onthou, dit dui op 'n swak mag, en 5, soos meneer terecht gesê, dit dui dan op 'n sterk mag, en soos wat ons verduidelik het, in die skets, dit hang af van wat die rede vir hierdie plan is. Ja, en dan natuurlijk, juffrou, die laatste stap is om hierdie totale op te tel, nie? Soos kom ons kyk, 3, 8, 12, 13 is 10, 13 is 7, 16, 9, 11, 16 is vir. Vir, dis correct. So die besluit sal wees ten gunste van die plan. Ten gunste van die plan, ja. Ok, lieflik. Dit is een vlugtige opsomming van die kragveldanalise van Kurt Lewin. Ek denk dit is net nog een voorbeeld van die kragveldanalise. Bijvoorbeeld, die besluit is om een nieuwe motor te koop. Ons koop nie die motor nie. Ja, ons doen die kragveldanalise. Die drijfkrachte, en jylle sal sien, die drijfkrachte is nou weer in groen. Dis korrek. En dis jou positieve krachte. Die krachte ten gunste van die aankoop van die nieuwe motor. En natuurlijk is dit betrouwbaar. Dis reg. Omdat dit niet is, is daar la onderhoud koste. Die nietste model word gekoop. En dat is baie ekonomies op brandstof verbring. Dis reg. Aan die ander kant, die remkrachte, die krachte teen daar die koop van die nieuwe motors, is natuurlijk die hoog koste. Mm-hmm. Die tyd wat het gaan neem om daar die motor te koop, voordat het nog goedgekeer word, en dan ook watter jaar model kan hy bekostig. Dis reg. En so, punte word dan toegekend vir elkeen van die drijfkrachte. Natuurlijk,
word die punten dan opgeteld en daar wordt vergelijk wat er een is die het die meeste punten. En sodoende word die besluit dan geneem om of die motor te koop of die motor te koop. Ek glo nie aboorte aan 'n besluit te neem nie. Die motor moet net gekoop word, klaar. Ja, nee, klaar. Ja, skoop 'n nuwe motor. Nee, koop 'n nuwe motor. Hoekom wil ons dan met 'n ou motor rondry? Presies. Indien ons 'n nuwe motor kan koop. Kan koop. Ons moet net seker maak dat ons dit wel kan bekostig. Nee, kyk, as jy 'n staatsamptenaar is of 'n politikus. Goed. En hulle betaal mos nie, juffrou. Wow. Ander mense betaal vir hulle. O. Maar hulle weet dit nie. Hulle weet dit nie. Juffrou, die dingskrim. Goed, graad 12 as ons kyk na die dingskrim. Dit word gebruik weer eens vir 'n probleemoplossing. Wanneer 'n organisasie, 'n groep of 'n span betrek by die probleemoplossingsproses. Belangrik, ons moet onthou, dit is die probleemoplossing wanneer 'n organisasie, 'n groep of 'n span betrek by die probleemoplossingsproses. En dan 'n onafhankelike fasiliteerder word aangestel. 'n Onafhankelike fasiliteerder, dis korrek meneer, word aangestel. Ja, dit is belangrik. Juffrou, die volgende stap? Goed, as ons verder gaan om hierdie probleem, nou gaan jy die probleem definieer. Deelnemers genereer voorstelle en hulle gee oplossings te gelykheid en al daardie idees word dan op 'n plakkaat neergeskryf. Juffrou, ek dink belangrik dat daar's geen regte of verkeerde antwoord nie. Nee. En dis hoekom daar 'n fasiliteerder moet wees wat vir almal 'n geleentheid gee om met idees vorentoe te kom. Ja. Dan die fasiliteerder moedig almal in die groep aan om dan deel te neem en geen, baie belangrik graad 12, geen idees word gekritiseer nie, geen idees nie. Elke idee word op 'n bladsy geskryf en die bladsy word dan in 'n kamer word dit opgeplak. Word dit opgeplak. OK. Dis reg. Het ons dalk 'n voorbeeld daarvan, juffrou? Okay, miskien kan jy net aangaan? Kom ons gaan voort. Hulle sê soortgelyke idees word saamgegroepeer. Dan kry ons 'n nuwe lysie word opgestel om die idees dan te verbeter. Die volgende stap wat hulle kan doen is die groep beoordeel dan die idees op grond van hoe suksesvol hulle dink dit sal wees. En dan 'n plan van aksie word bespreek om die beste idees dan in werking te stel. Europa, baie dankie. Het ons dalk 'n voorbeeld van die dinkskrim? Ja. Jy sê daar is die groep wat sit en hier is die idees wat hulle met voor in dag kom. Dis korrek. En natuurlik later dan word dieselfde idees gegroepeer en daaruit probeer hulle dan die beste idees kry. Die beste idees kry. Okay. Juffrou, voordat ons aangaan, daar het nou heel wat leerders ook SMS'e ingestuur. Steynwil in die Noord-Kaap, Stellingsig sê hulle sê die sessie is baie interessant. Hoërskool Alexander by is ingeskakel met meneer Williams. Baie dankie vir die tips om die tegnieke en stappe te onthou, juffrou. Jason van Hoërskool Boesmanland. Jason is baie welkom. Ons geniet dit ten volle. St. Anne Privaat Skool. Gariep en Priska is ingeskakel. Meneer Simon en sy leerders geniet die aanbieding. Drukkie Pieters. Bernadette van Sail sê dankie vir daardie rympie. Dit help baie. Beaufort West Sekondêre Skool is ook ingeskakel met juffrou Mitchell en meneer Van Reen en ek dink ek skil hulle ook 'n besoek en ek sal binnekort 'n besoek daar gaan aflê. Elsie se Rivier, mevrou Faroo sê sy geniet hierdie sessie. En dan dag sê meneer, ons is by Wellington Sekondêre en ons geniet ook die sessie. Ja, juffrou, die SMS is kon baie vlugtig en leerders, ja, 31498. Ons omtrent so nog 10 minute. Laat weet gerus waar jy ingeskakel is, né? Juffrou, die volgende tegniek. Goed. Die breinkaart, wat sal dit behels? Meneer, en graad 12, as ons kyk na breinkaarte, in Engels praat al van 'n mind map. Breinkaarte is diagramme wat idees of konsepte verteenwoordig. En dit word gebruik om idees en probleemoplossings te genereer. En daar is 'n voorbeeld van 'n breinkaart, nee? Ons begin met die idee, juffrou, in die middel. Absoluut. En dan die idee het dan sekere vertakkings. Vertakkings, dit is korrek, meneer. So, idee, wie, wanneer, waar, wat, hoekom? Ja. En hierdie vertakkings het dan ook sub-vertakkings, nee? Dis korrek.
En als ik net een voorbeeld ook daar kan noemen, vooral ja, ons mag niet, ik weet, al die vakken worden met elkaar geïntegreerd, maar waar breinkaart ook belangrijk is, is bijvoorbeeld in je talen, waar je een opstel moet schrijven of een brief moet schrijven. En zelfs graad 12, als je met je lange vrouw bezig is om te studeren, absoluut, kan veel bij je helpen om breinkaarten voor jou te maken, om dan ook zo so jouw werk makkelijker te kunnen onthouden. Ja, dit kan je ook helpen voordat je met je opstel begint. Ja. Zet het op een breinkaart. Breinkaart, ja. En dan jouw inhoud. Dis reg. Met je twee concepten over die inleiding. Dis reg. En dan natuurlijk jou lichaam met die subwoofies. Met die subwoofies. Wat verhalen voor jou. En dan ook jouw slot. Jouw slot. Met daar die 1-in-1 feit om dit op te som. Op te som, so, je kan het zelfs gebruiken om te studeren, maar ook net voordat je begint met jouw opstel. Opstel. Goeie manier om net voor jou brein in die rechte stemming te krijgen. Voordat je begint met daar die opstel. Dat is correct. Ik denk dat het ook een baie kalmerende invloed, nee? Ja. Als je zoiets kan doen net voordat je begint met die opstel. Juffrou, een van mijn gunstelingen is die. Okay, dat is net allemaal skempe. Juffrou, gaan we niet vluchtig skempe betekenen? Skemper, wil meneer, ek moet die uiteenzetting ja, van die S vir plaasvervanger. Is, ja, maar hier is een Engelse afkorting, nie? Dit is Engels, ja. Net, maar so lede sal nie benadeel word indien hulle dit nou neerskryf in Engels. Sins, nie, so kom ons kyk, die S is vir substitute. Vir substitute. So dit is plaasvervanger. Dit is plaasvervanger. Okay, kom ek sê die Engels, as sê hier die Afrikaans. Goed. Combination. Dit is die combinatie. Adapt, dit is om, daar was vroeger in een van die boeken, het al gesê, die adapt is vir aanpas, en die ander sê weer, dit is vir verandering. Ja. So, maar die adapt is vir die aanpassing. Vir die aanpassing. Vir die aanpassing. Modify is om verandering. Dit is om te verander, ja. And then, personal preference, other uses? Ander gebruiker. Eliminate. Dit is om te elimineren. En dan to rearrange. Die rearrange, dit is om te herrangskik. Om te herrangskik. Is jou. Put to other uses. Herrangskik. Gedwonge combinatie is ook daar. Ik denk dat we wel hierdie en ek kom hier vir. Hy mannetjie lyk so verleeg. Het lyk my amper iemand het sy aandete gesteel. Wat gebeur daar, juffrou? Graad 12 daar praat ons van die leestoel tegniek. Die leestoel tegniek. Die leestoel tegniek. Maar hier sit nou iemand op die stoel. Ai. Hoekom? Meneer, die persoon wat daar op die stoel sit, graad 12, hy is die persoon. Is hy een denkbeeldige persoon? Hy is die persoon wat daar sit, is die persoon wat die besluit moet neem. Oh. En oorkant om is daar een leestoel en dit is die denkbeeldige persoon wat nou vir hom gaan help om die finale besluit te nemen. Ik wil het noem somtijds, dan verbeel hy om, dat iemand belangrijk sit op daardie stoel. Sit op die stoel. Dis reg. Misschien Julius Malema? Dit mag dalk wees. Mag dalk wees. Of misschien Barack Obama. Barack Obama, ja. Barack Obama, ja, ja nee. Donald Trump. Ay, juffrou, vader van genade, mag dit nie wees. Hillary Clinton. Of moes jy my ma nie? Talk. Juffrou, so wat gebeur nou? So, hy verbeel om, hy sit een belangrike persoon. Dis doodreg. En nou maak hy sy hart skoon. Hy maak sy hart skoon, ja. Want hy moet die besluit op sy eie belangrik, wat graad 12 moet onthou. Leestoeltechniek beteken, die persoon, jy moet die besluit op jou eie neem. Okay, maar jy wil dit nie op jou eie neem nie? Mm. So wat doen jy dan, jy verbeel jou dat daar iemand belangrijk op haar die stoel sit. Dis correct. En nou, sê vir daar die persoon, wat is die probleme? Dis recht. Jy maak hart skoon. Hart skoon, dit is. En hierdie persoon luister natuurlijk, hy sal jou nie steer nie. Nee, glad nie. So jy kan maar praat na willekeur. Jy kan praat na willekeur. Nadat jy nou vir hom vertel het, wat is jou probleme, nou moet jy ook vir hom sê, wat is, dink jy is die alternatieve? Alternatieve, dis reg. En dan terwyl jy vir hom vertel wat die alternatieve is, moet jy dan ook probeer, in jou geheue, moet jy idee kry van, wat dink jy eindelijk, wat is die beste alternatief? Dis korrek, dit is korrek. Ja, so leders, dis nog een techniek om daar die probleme op te los, die leestoel techniek. Maak nie seker dat jy die kamer deursluit, nie?
indien jy dit toepas, want ek glo nie iemand sal verstaan as jy nou met 'n leesstoel praat, juffrou, en hulle sal dink, wat gaan aan met ons kind?